Proteïene, vette, koolhidrate. Dis die drie wat jy kry. In die karnivoor dieet kry jy al drie. Jy kry proteïene, vette en baie min koolhidrate natuurlik. Klein bietjie koolhidrate wat jy miskien in eier kry of in suiwel as jy suiwel gebruik. Maar net twee van hierdie drie is essensieel, proteïene en vette. Jy het glad nie nodig om enige koolhidrate in te neem nie. Natuurlik in plante kry jy geweldig baie koolhidrate en die proteïene wat in plante is, is glad nie gelykstaande aan dierlike proteïene nie. Dit is verbind met plantverdedigingsmeganismes, verbind met vesel en hierdie plantverdedigingsmeganismes veroorsaak ook dinge soos intestinale deurlaatbaarheid. Ek praat van lektines en oxalate wat 'n leaky gut veroorsaak, wat inflammasie veroorsaak. En op die karnivoor dieet sien ons dat mense juis vrykom van inflammasie en ander probleme in die liggaam wat veroorsaak word, meestal van spysverteringsprobleme. Baie mense het intestinale probleme. Hulle is nie heeltemal bewus dat dit 'n intestinale probleem is nie, want dit representeer op ander plekke in die liggaam. 'n Voorbeeld, jy kan tot rugpyn kry as gevolg van inflammasie wat eintlik van die spysvertering afkom. Die spysvertering is natuurlik baie sentraal tot alle dele in die liggaam en op elke plek in die liggaam representeer hierdie inflammasie. Karnivoor Keto Word Coaching, WhatsApp my, ons het mindset episode of mindset recap 10 vanaand, 7 uur. Ons doen die kanker bootcamp Woensdag en dan doen ons mindset 38 nou Donderdag aan 6 uur. Dis waar jy met die coaching vriende kan praat, maar die coaching wat ek en jy gaan doen, gaan op WhatsApp video call wees. My nommer is in die bio.